Ek wil graag wys die pragtige architektuur en die ontzag wat ek het vir hierdie kultuur om te sien hoeveel eeuwe en millennia's is hierdie kulture gevorm en die nalatenskap wat het laat. Het is natuurlijk ook lekker om in Japan te wees op hierdie oomblik, want het is nou vroeg in die lente en die kersie bloeisels kom nou allemaal uit. So, dit is die ervaring wat jy altijd hoop jy self kan ervaar wat ek nou het. Maar ek wil graag met julle bietjie praat oor, dit laat my baie dink aan ons eie kultuur, en om te sien wat die nalatenskap is ons besig in hierdie geslag om te vorm vir ons nasate. Het is my baie interessant om te sien die eeuwe ouwe nalatenskap wat ek hier in Japan ervaar. En ons kultuur is natuurlijk nog redelijk jong. Ons het nie die jare van ervaring en nalatenskap wat ons hier het in Japan nie. Maar natuurlijk het ons 'n rykheid in weerstand en in moed en in kreativiteit. En is juist gewoonlik die weerstand wat besonderse kreativiteit bied. En ek dink as mens kyk na die klein aantal Afrikaanse sprekers wat ons het, en die kultuurskat wat ons bied, is dit prachtig. En so is nie noodwendig dat jy die eeuwe ouwe kultuurskat moet hê om dit te kan lewer nie. Die project waarmee ons tans bezig is, waar ek baie opgewonde is, vooral in hierdie context, soos dat ek hierdie wereld ervaar, is ek baie opgewonde oor die volgende. Dit is die AfriLit project om al die biografiese inligting van alle Afrikaanse skrywers sedert die begin tot vandag toe by te werk en aanlyn aan te bied, sodat jy kan soek na enige skrywer op enige genre, het sy drama, kinderliteratuur, jeugliteratuur en so meer, dat jy kan soek na gestel vroue skrywers wat voor die Tweede Wêreldoorlog oorlede is en dit so kan ontdek. Verder wat ons gaan doen is om natuurlijk die bywerking te doen van alle letterkunde wat reeds in die publieke domein is. Dit is een groot project, maar baie beslis haalbaar. En dan, as mens eerst daar is, en jy het die letterkunde bygewerk, en het word steeds bygewerk soos wat nieuwe werk in die publieke domein kom, dan kan jy ook die klankstroom bybring. Verder kan jy ook dit so maak dat jy die tekste kan deursoek, en oor tekstgrense heen kan soek. Hier is een wonderlijke project. Nou, hoekom ek dink dit is so fantastisch, is, ek dink altyd aan jou muziekkuns. Vandaag is het so wonderlik om Mozart en so meer Chopin in die publieke domein te hee, van nou kan jy die werke verwerk en bywerk en dinge doen en selfs in popmuziek word ingewerk. So die kreativiteit van werke wat in die openbare domein is, is baie belangrik. Verder natuurlijk, omdat het online is, is dit wereldwijd beskikbaar. So, nou kan jy dit so prachtig aanwend in die aanleer van Afrikaans as vreemde taal, Afrikaans sprekendes in die diaspora, kan die varsheid van hulle eie kultuur behou, en nie wens hulle die hele studeerkamerse boeken kon saambring nie. Jy het nou die toegang. So, hier is iets wonderliks aan die kom. En ek hoop ons gaan, soos net na die Tweede Vryheidsoorlog, die help mekaar systeem, waar mens besef het, ons moet saamstaan en elkeen sy deeltjie doen, dat ons kan terugkyk en sê, hierdie gemeenskaplike produk is iets wonderliks. Dis die hoop met hierdie projek, dat ons elkeen een bydra kan maak, of verklanking kan doen, of kan help met werke vind, die biografie verder navors, en bydraes lewer, en natuurlijk ook baie belangrik, die mense wat financieel kan bydra om hierdie projek haalbaar te maak, is dus van kardinale belang. Ek hoop ons gaan allemaal hier kan saamstaan, dat ons gesamentlik kan terugkyk na hierdie projek en sê, nou het ons 'n besonderse Afrikaanse letterkundige infrastruktuur, digitale infrastruktuur, om Afrikaans waar hy ook al gepraat word, te ondersteun, en ook nuwe sprekers by te bring. Dankie.